U wil, nie myne nie. Kolossense 1 vers 9 sê: Ons bid dat julle vervul mag word met die volle kennis van God se wil deur al die wysheid en insig wat die Gees gee. Ons moet daagliks bid dat God se wil sal geskied, sê Jesus. Vir mense wat van nature ekkig en selfgesentreerd is, gaan die lewe egter oor ons wil. Trouwens, ons bid dikwels: laat U wil geskied, maar bedoel: laat my wil geskied, want ons gebruik gebed juis om ons behoeftes en selfs begeertes te probeer bekom. Natuurlik het ons 'n wil en natuurlik moet ons ons behoeftes en begeertes bid, en ons glo dat gebed krag het en dat geloof berge kan versit, maar ons moet ook erken dat God se wil bo ons wil is. Ons moet ons wil noodwendig aan sy wil onderwerp. Iewers stop ons sogenaamde geestelike tegnieke en gee ons oor aan die wil van die almagtige en goeie God. Dis wat dit beteken om God God te laat wees in ons lewe. Kom ons bid saam. Almagtige, U is soewerein en vrymagtig en tree op soos U wil. Soos 'n goeie pa luister U na U kinders en gee graag wat hulle vra. Maar soms weet 'n pa beter en moet nee sê. Dis pynlik vir ons, maar ons bly op U vertrou. Ons gee nie ons geloof prys nie. Amen. Die Here seën jou.